Kwartaal 3. So, as jy nie lengte in jou kop kan kry nie, maak nie saak wat daai juffrou vir jou sê nie, dan moet jy hierdie dingetjie hierso memoriseer. Dit lyk nou gekompliseerd, maar dit is nie. Dit is eintlik baie maklik. Ons begin by die kleinste van lengte, né? So, ons kleinste is sentimeter, millimeter, dan sentimeters, dan meters en dan kilometers. Nou, wanneer jy nie kan onthou hoeveel millimeter is daar 'n sentimeter of hoeveel meter is daar 'n kilometer nie, dan gebruik jy hierdie. Wanneer ons van millimeter na sentimeter gaan, minus ons 'n 0. Wanneer ons van sentimeter na meter toe gaan, minus ons 2 nulle. En wanneer ons van meter na kilometer gaan, minus ons 3 nulle. Nou, sê nou maar, ons gaan na die ander kant toe. Ons wil van groot goed na klein goed beweeg. Groot lengtes na klein lengtes. Wanneer ons van die grootes na die kleineres toe gaan, plus ons 3 nulle. So kilometer na meter plus ons 3 nulle, meter na sentimeter plus ons 2 nulle en sentimeter na millimeter plus ons 1 0. Nou dit klink nou moeilik, maar dit is nie. Kom ons kyk gou. Ek sê vir jou 30 mm, hoeveel sentimeter is dit? O, jene juffrou, hoe begin ek? Al wat jy doen, ons kyk, ons gaan van millimeter na sentimeter. Kom ons kyk, millimeter na sentimeter, wat doen ons? Ons minus 'n 0. So trek 'n 0 af, wat raak dit dan? 3. So dan is dit 3 centimeter. Nou gaan ons van kilometer na meter toe gaan. Wat doen ons? Kom ons kyk hier. Ons gaan na van kilometer na meter. Wat moet ons doen? Ons plus 3 nulle. So 4 kilometer plus 3 nulle is 4000 meter. Nou wil ons van sentimeter na millimeter toe gaan. Sentimeter na millimeter gebruik ons die boonste? Nee, ons gaan onder, né? Sentimeter na millimeter, wat sê ons reël? Plus 'n 0. So 4 0 0 plus nog 'n 0 is 4000. 400 centimeter is dan 4000 millimeter. Nou kyk ons as ons vinnig wil plus en minus. Nou sien ons, ons het 5 meter en 30 centimeter en ons het 3 meter en 20 centimeter. Ons wil dit nou bymekaar sit. Nou hoe doen ek dit? Die maklikste, vat eers jou meters. So 5 plus 3 meter is 8 meter. Dan vat ons ons centimeters. 30 centimeter plus 20 centimeter is 50 centimeter. Kom ons kyk nou na minus, ons doen presies dieselfde. So ons vat eers ons centimeters, so groepie by groepie, né? 7 centimeter minus 5 centimeter is 2 centimeter. Dan vat ons ons millimeters. O, ek sien ek het daar 'n millimeter uitgelos, ekskuus daarvoor. 2 millimeter minus 1 millimeter is 1 millimeter. En dis hoe jy hom doen. Nou, soos altyd, ek hou baie van maal en deel. Ons gaan net gou weer ons maal oefen en dan ons deel hierna. Hierdie enetjie, ek gaan net verskillende forme wys hoe ons dit doen, maar ons doen dit presies dieselfde manier. Ons het net een getal onder, so ons sê 2 maal 3 is 6, dan is ons klaar met 3. 2 maal 4 is 8. Nou gaan ons die enetjie doen, hy is die moeilik een. Dis waar ons vir Sissie en vir Boetie gebruik en vir mamma en vir pappa. Nou, Sissie vra eers vir mamma, Boetie daar opgesteek, sy moet eers vir geld vra vir mamma. So, 3 maal 5 is 15 en ons sit die geldjies oor na pappa toe, né? Ons skryf dit nie hier nie. Dan vra Sissie vir pappa, 3 maal 5 is 15, 15 plus my 1 is 16. Nou is ons klaar met Sissie. So trek sommer al haar goedjies dood, kom ons vat 'n ander kleur. Nou begin ons met Boetie. Maar Boetie is baie stout. So om te wys dat Boetie baie stout is, sit ons vir hom 'n 0 om te wys dat ons met Boetie begin. Nou, Boetie vra eers vir mamma, so 4 maal 5 is 15, 15, 20. En onthou, ons dra ons 2 oor, skryf hom nie hier nie. Nou, Boetie vra vir pappa nou. 4 maal 5 is 15, 15, 20. plus my 2 is 22. Onthou om dit altyd in 'n ry te skryf. Ek het nou 'n bietjie skeef geskryf, maar jy moet dit in jou ry onder mekaar skryf, anders gaan jy verkeerd plus. 5 plus 0 is 5, 6 plus 0 is 6, 1 plus 2 is 3 en wat bly oor? My 2. Kom ons kyk nou na die ene. O, jene juffrou, daar's nou 3 getalle. Ooh, wat doen ek? 3 syfers. Maklik. 4 maal 2, o, hierdie lyntjies hoef nie eers daar te wees nie. 4 maal 2 is 8, 4 maal 3 is 12, onthou draai hom oor, dit raak nie 16 nie, onthou dit raak net 'n enetjie wat jy plus. Dan 4 maal 6 is 6, 12, 18, 24, plus my 1 is 25. Daar is jou antwoord, ons hoef niks verder te doen nie, dis net daai getal. Kom ons kyk na deel. Ek sê 25 gedeel deur 3. Ons doen die huisie metode, ek hou baie daarvan. As jy iets anders doen, is dit fyn, maar ons doen die kort metode. So, 3 gaan in 2 en kan hy? Nee, so ons sit sommer 'n kolletjie, jy hoef nie eers 'n kolletjie te maak nie, dis net om jou brein te help van waar jy is. Dan vat ons die getalletjie langs hom, nê, want hy kan nie in 2 indeel nie. So, 25 gedeel deur 3 is 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. 8 keer. Maar dan bly daar mos iets oor. Ons kon net tot by 24 gaan. So, 25 minus jou 24 tot waar jy getel het, hoeveel bly oor? 1. So, ons sê res 1. Hey, nou kyk ons na die ene. Ons kan lekker moeilike goed doen as ons hierdie manier van deel kan leer. 4 gaan in 1 in, hy kan nie, né? So wat doen ons? Ons vat sy maatjie om hom te help sodat ons kan indeel. 4 gaan in 12 in, 4, 8, 12, 3 keer. En nou is ons klaar met die getal. Trek sommer dood as jy klaar met hom is, hè? Dan weet jy. Nou, 4 gaan in 9 in, 4, 8. 2 keer en daar bly ons nou iets oor. Ons het net tot by 8 gekom en my syfer is 9. So hoeveel bly oor? 1 weer. Res 1. Nou kyk ons na die ene. 3 kan hy in 7 ingaan? Ja. 3, 6, hy kan net 2 keer. En dan wat bly oor as ons tot by 6 gekom het? 1. Nou skryf ons die 1 langs my volgende getal. Ons is klaar met daai een. Nou deel ons 3 in 16 in. Nee, nie 1 nie, nie 1 nie, ons maak dit een getal. 3 gaan in 16 in, 3, 6, 9, 12, 15, 5 keer. En wat bly oor as ons tot by 15 getel het? Maar my getal is 16, 1. Dan skryf ons res 1. Ek kan nou nie die hele woord uitskryf nie, maar sommer r en 'n 1 is ook reg. Okay. Kom ons kyk gou net na hierdie. So, daar gaan ook 2D en 3D gevra word, net 2D vorms en 3D vorms. 2D vorms het net 'n lengte en 'n wydte, dis plat, né? Dit het geen ander dimensies nie. Dis net 'n plat, kom ek, so 'n plat ding. Hierdie het mos nou nie drie goed wat ons kan sien nie. Hy het net 'n lengte en 'n wydte. Maar 'n 3D voorwerp het 'n lengte, 'n wydte, hier is nie 'n goeie voorbeeld nie. Sommer die kosblik vat. So 'n 3D voorwerp het 'n lengte, 'n wydte en 'n hoogte. Dit is wat hom 3D maak. En dit is al wat eintlik moeilik is. Ek sal sê die belangrikste is om hierdie ouetjie te gaan memoriseer. Jy skryf millimeter na sentimeter, sentimeter, meter en kilometer en jy onthou by millimeter tot sentimeter minus ek 'n 0, sentimeter na meter minus ek 2 nulle, meter tot kilometer minus ek 3 nulle en as jy die ander kant omdoen, dan moet jy plus. Okay, dis hy, sterkte vir die laaste toets.